Hierdie seentjie, hy hoor van die boer wat nou wat budgies verkoop. En die boer het 'n groot hok, maar is groot met vol budgies. En die seentjie dog, nee maar wag, hy gaan nou by die boer se plaas 'n draai maak, want hy soek 'n budgie. En hy kom daar en hy sê vir die boer, "Oom, ek soek 'n budgie, oom." Die oom sê, "Nee, dis 100%, kom stap saam met my," en hulle kom maar by die hok aan en soos wat die boer nou wil instap by die hok en sê die seentjie, "Oom, maar ek soek graag 'n blou budgie." En die oom sê, "Ou seun, hier is honderde budgies in hierdie hok, maar hy seker omtrent net 3. Hoe dink jy gaan ek vir jou 'n bloue tussen al hierdie klomp kry?" Hy sê, "Oom, ek wil graag 'n blou budgie hê, oom. Oom, weet jy wat? Ek sal vir oom vir 'n blou budgie betaal wat my pa vir 'n skaap betaal." En die seentjie sê en die boer sê, "Maar ou seun, maar okay nee, maar dit klink alright, laat ek maar try." En hy's daarin. En hy spook en hy spartel. Dit vat lank. Na 'n halfuur kom die boer daar uit, maar hy's nat gesweet en die vere sit hier en is net budgie mis hier deur sy hare en die stof en alles. En hy kom maar uit met die blou budgie in die hand. Hy sê, "Ou seun, hier is jou blou budgie. Wat betaal jou pa vir 'n skaap?" Hy sê, "Ag oom, ek is seker hier, oom moet maar die budgie gaan weeg. Hy betaal so R34 'n kilogram."